So vriende, baie dankie dat jy ingeskakel het in by nuwe boek Hoe om te navigeer deur die eindtyd. In hoofstuk 14 praat ek oor Judaïsme. Dit is die Joodse geloof, die Joodse godsdienst van die Ou Testament. Dek maar 'n periode van Genesis tot Maleagi. En die vraag natuurlik wat baie mense oorwonder, en dit is: kan Judaïsme, dis nou die Joodse geloof, mense tot saligheid lei? Nou in ons gedagtes en ons gesprekke oor die eindtyd is dit baie belangrik dat ons ook saligheid korrek verstaan deur al die eeue heen, deur Bybelprofesie in die Ou Testament sowel as die Nuwe Testament. So op die vraag kan Judaïsme, die Joodse geloof, mense tot saligheid lei, sal jy in die hoofstuk in detail uitvind. Daar's ook 'n video beskikbaar. Onthou, ons praat mos van, ons het nie net vrae nie, ons het ook die video's. Elke hoofstuk het sy eie video. Jy kan maar net skandeer en dan kan jy daarna kyk. Maar kom ek praat met jou vir 'n paar minute rondom hierdie onderwerp. Kan Judaïsme mense red? Onthou, Judaïsme sluit mos nou in die eerste 5 boeke van Moses, die wetboeke, bekend as die Pentateug. Dit is mos nou Grieks vir die eerste 5 boeke van jou Bybel, Genesis tot Deuteronomium, of dan ook die Torah, wat die Hebreeus is vir die wetboeke van Moses. Maar dit sluit ook in die 613 gebooie in daai boeke, want dit is mos waarop die Joodse godsdienst gebou is. 10 van die 613 is natuurlik die 10 gebooie wat op die 2 kliptafels was wat God vir Moses gegee het. So saam in die wetboeke van Moses het ons 613 wette. Dit het te doen met die siviele wette, die godsdienstwette, die burgerlike lewe van die Israeliet, wat ons dan nou vandag nou sal ken as Judaïsme, hulle godsdienst. Hoe het hulle godsdienst beoefen? In die besonder, wat baie sterk na vore getree het, was ons die 10 gebooie waarvan ons lees in Exodus hoofstuk 20 en ook baie ander plekke, Deuteronomium 5, waar het herhaal word. Nou, traditioneel, as ons praat van Judaïsme erken, hoor Israel, die Here jou God is 'n enige Here, Echad, God is een. En dit is natuurlik Deuteronomium 6 vers 4. So tradisioneel sal die Joodse godsdienst verklaar dat die Here God van hemel en aarde is 'n enige Here. En dit is ook so, dit is heeltemal korrek. Hy is die skepper, hy is soewerein. Hy is die skepper van die ganse univers en hy is die koning van die ganse skepping. So, wanneer ons van Judaïsme praat, dan bedoel ons dat God het met sy volk gekommunikeer deur profete, soos Moses, vele ander, om sy wette vir hulle te gee en hulle te leer hoe om God te soek. Want Israel het die enige waaragtige God geken. God het hom aan geen ander volk op aarde geopenbaar, soos wat hy dit gedoen het aan Israel nie. Ek bedoel, daar is geen ander volk van al die nasies en taal en volke op aarde wat weet wie die ware God is en wat sy naam is. Dit is net gegee aan die volk Israel. Dis hoekom hulle anders is as enige ander volk wat nog ooit op die aarde geskape is. So wanneer ons praat oor Judaïsme, wat dink Judaïsme, wat sê Judaïsme? Dat hulle wil sien dat Jesus Christus, of wat ek eerder sê, dat die Messias, die gesalfde, eendag sal kom, maar hulle ontken vandag dat Jesus Christus die Messias is. So jou orthodoxe Jode, hulle aanvaar nie dat Jesus die Messias is nie. Wat wel gebeur is, hulle glo daar's 'n algemene opstanding, hulle glo dit. Hulle weet ook hulle tempel is verwoes in 70 na Christus, maar hulle wil weer 'n nuwe tempel bou. En so tradisioneel weet ons dat die Joodse gelowiges sal nog baie van die wette wil onderhou, maar Judaïsme het te doen met die onderhouding van die gebooie van die Mosaïese wet. Die onderhou van die 613 wette. En natuurlik, niemand kan dit onderhou nie. Dit is onmoontlik, want daar is nie 'n offerstelsel in plek nie. Daar is nie 'n priesterdom in plek in Israel nie. Daar is nie 'n tempel nie, daar is nie 'n tabernakel nie. Daar is nie 'n offerstelsel nie. So hulle kan nie hulle wette nakom soos wat God het vir hulle gegee in die Ou Testament. Dus, as 'n mens dan vra, kan Judaïsme en die onderhouding daarvan Jode vandag tot saligheid bring? Want ek bedoel, dit is 'n baie belangrike vraag, want onthou, indien die volk Israel
die Joodse volk, nie meer diereofferandes bring nie, hoe word hulle sondes vergewe? Hoe word hulle gered? Kan hulle gered word? Ek bedoel, vir alle praktiese redes, hulle het opgehou om te offer al vir bykans 1900 plus jaar, want hulle het nie meer 'n priesterdom met 'n offerstelsel in 'n tempel in Jerusalem nie. So, dit beteken dat as hulle nie kan volgens die wet van Moses hulle offers bring nie, hoe sal hulle vergifnis by God kry? Ek wil tog herhaaldelik moes hulle daardie offers bring in die Ou Testament as hulle vergifnis wil hê. En eenmaal 'n jaar, die hoofpriester wat in die Allerheiligste gegaan het met die bloed van die dier wat hy gesprinkel het by die ark, die heilige ark voor die versoendeksel vir vergifnis vir nog 'n jaar vir die volk. Ek bedoel, sekerlik het God tog die lam van God Jesus Christus gestuur. Ek bedoel, daar kan mos nie meer diereoffers vandag gebring word in elk geval nie. Al sou hulle 'n tempel hê, kan hulle nie so by God vergifnis kry nie, want dan ontken hulle dat die lam van God geslag is. Ek bedoel, Johannes het gesê, daar is die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. So, die Mosaïese wet, niks het verander van die wet nie, dit staan soos dit staan, behalwe, dit is deel van die ou verbond. En ek en jy, in Christus Jesus, is deel van 'n nuwe verbond. So wat betref Judaïsme, hulle glo dat hulle kan vergifnis kry deur belydenis, deur gebed en deur goeie werke. En ek en jy weet, ain't gonna happen, kan nie gebeur nie. Ek bedoel, daar staan mos geskrywe, daar kan geen vergifnis wees sonder bloedvergieting. Ek lees hier Hebreërs 9:22. Byna alles word met bloed gereinig volgens die wet. En sonder bloedvergieting vandag geen vergifnis plaas nie. So hulle het nie 'n offerstelsel in plek nie, so dan kan daar nie bloed, omdat daar nie bloedoffers is nie, is daar geen vergifnis nie. So Nuwe Testamentiese gelowiges, ons vandag verstaan dat Jesus was die volmaakte offer van God en dat deur Jesus se offer daar vergifnis van sondes is. En wat vir my so aangrypend is, is dat Jesus self in Johannes 8 vers 21 sê: Ek gaan weg en julle soek my en julle gaan in julle sonde sterwe, sê hy vir die Jode. En vers 24 van Johannes 8: Ek het dan vir julle gesê dat julle in julle sondes sal sterwe. Want as julle nie glo dat dit ek is nie, sal julle in julle sonde sterwe. En ek stel dit aan jou baie duidelik dat sonder Jesus Christus is daar geen vergifnis van sonde. En Israel, die Jode vandag, wat sonder Jesus sterf, sterf sonder vergifnis. In al hulle pogings vir belydenis en hulle gebede, hulle goeie werke, dit maak nie op. Jy kan nie deur die wet saligheid bekom nie. Daar is mos volgens Handelinge 4 vers 12 net een naam waardeur 'n mens gered kan word. En dit is die naam Jesus Christus. Daar's net een naam onder die hemel gegee waardeur 'n mens gered kan word. En so in Hebreërs 9 vers 15 lees ons hy is middelaar van 'n Nuwe Testament. Terwyl daar 'n dood plaasgevind het vir die verlossing van die oortreding onder die Eerste Testament, dis die diereoffers mos toe die ou verbond ingewy is, die belofte van die ewige erfenis kan ontvang. So Paulus sê nou ronduit in Romeine 1 vers 16, ek skaam my nie oor die evangelie van Christus nie, want dit is tot redding vir elkeen wat glo, eerste vir die Jood en ook vir die Griek. Eerste vir die Jood, vir elkeen wat glo. So as ons vandag sê, is dit waar dat Judaïsme mense vandag nie kan salig maak nie? Al sou mense proselite word en die Joodse geloof aanneem? Absoluut. Dit is so. Saligheid is net in Jesus Christus alleen te vind. Hy wat homself geoffer het aan God aan die kruis, en dit is nou beskikbaar sodat elkeen wat glo deur hom van hulle sondes gereinig kan word. Jesus sê wie in my glo, het die ewige lewe. Israel kan nie 'n bewussyn hê van sonde vergifnis sonder die gesalfde Messias, sonder die Christus, sonder die seun van God, soos daar staan in Handelinge 4, die saligheid is in niemand anders nie. En daar is ook geen ander naam onder die hemel wat gegee is onder die mense waardeur ons gered kan word. Dit kan net deur Jesus Christus wees. So op die vraag, kan Judaïsme
die Joodse geloof mense tot saligheid lei? Is die antwoord nee, want Galasiërs hoofstuk 3 sê, die wet was ons stigmeester na Christus toe. Maar nou dat die geloof in Christus gekom het, nou is ons nie meer onder 'n tigmeester nie. So, nou moet ek en jy ons knie buig voor Jesus Christus. En staan daar in vers 13, Christus het ons losgekoop van die vloek van die wet, deur vir ons 'n vloek te word. So, Christus is die einde van die wet tot geregtigheid vir elkeen wat glo. Romeine hoofstuk 10 vers 4. En elkeen wat in hom glo, sal nie beskaamd staan nie. So hier is my antwoord. Nee, Judaïsme kan nie red nie. Nee, Islam kan nie red nie. Nee, Hindoeïsme, Konfusianisme, niks kan jou red behalwe die Seun van God, Jesus Christus, wat sy lewe aan die kruis gestort het, die sondelose een wat ons sondes op hom geneem het. So alleenlik Jesus Christus red. Judaïsme en die godsdiens daarvan ken nie vergifnis nie. Hulle kan maar net hoop of vertrou, maar hulle het nie daai absolute wete soos ek en jy, dat die volmaakte lam van God het ons van ons sondes gereinig nie. So wanneer jy in my boek Hoe om te navigeer deur die eindtyd kom by hierdie hoofstuk, hoofstuk 14, kan Judaïsme die Joodse geloof 'n mens red? Is die antwoord nee. Dit geld ook vir enige ander geloof. So nie eens die geloof van die Ou Testament kan vandag red nie. Alleenlik in Christus Jesus is daar saligheid bekom. Om in hom te glo, kan ons gereinig word. Daar is geen ander manier wat 'n mens gered kan word. So al breek ons hart vir Israel vandag, en al breek ons hart vir mense wat met die grootste opregte bedoeling God soek op 'n ander manier, alleenlik in Christus Jesus. Daar is net een naam, Handelinge 4 vers 12, daar is net een naam waardeur 'n mens gered kan word, en dis deur die naam van die middelaar, van die hoofpriester, van God se Seun, Jesus Christus, ons Here. So ek nooi jou uit na 'n volgende geleentheid, wanneer ek het hoofstuk 15 met jou 'n baie interessante onderwerp gaan bespreek in die boek Hoe om te navigeer deur die eindtyd. Jy kan gerus gaan daarson na raymondlombard.com. Jy kan die boek daar bestel en ook vele ander. Die Here seën tot 'n volgende keer. Totsiens.